Ja, die geboorte van Jesus Christus. Kom ons kyk 'n bietjie. Jesus Christus is gebore aan 'n arm, ongetroude Joodse paartjie in die dorpie Bethlehem. En as die seun van God is hy deur die Heilige Gees in die skoot van sy moeder Maria verwek. Nou, as ons kyk na die nuwe vertalings van die Bybel, dan sê hulle 'n jong vrou het swanger geword. Okay. Nuwe vertaling sê en 'n jong vrou het swanger geword. Nou baie jong vrouens word swanger. Maar die ou vertaling sê en die maagd het swanger geword. En 'n engel, ons gaan dit lees. En 'n engel het aan Gabriel het aan Maria verskyn en gesê, jy sal 'n kind baar en jy moet hom Jesus noem, Immanuel, dit beteken God met ons. En julle sal my nou nie glo nie. Tot vandag toe is God met ons. Amen. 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 Ons almal ken die stories, maar kom ons kyk gou hierso. Jesaja 9 vers 6 tot 7 is 'n profesie van ons komende heerser. Kyk dit daar, so sak nie. Yes. Jesaja 9 vers 6 tot 7, hy sê, want 'n kind is vir ons gebore, 'n seun is aan ons gegee, en die heerskappy is op sy skouers. En hy word genoem, hoor hierso, wonderbaar, raadsman, sterke God, ewige Vader, vredevors. Hy is ons alles. Amen. Hy sê, tot vermeerdering van die heerskappy en tot vrede, hoor hierso, tot vrede sonder einde. Tot vrede sonder einde, dis waar ons gaan wees. Hy sê, op die troon van Dawid en oor sy koninkryk, om dit te bevestig en dit te versterk deur die reg en deur geregtigheid. Van nou af, hoor wat hy sê, tot in alle ewigheid. Van nou af tot in alle ewigheid, en dit is in Jesaja, Ou Testament wat dit al voorspel is. Hy sê, die ywer van die Here van die leerskare sal dit doen. Nou kyk ons na Jesaja 7 vers 14, en ons kyk na die profesie van 'n maagd se seun. Hy sê, daarom sal die Here self aan julle 'n teken gee. Nou, dis Jesaja wat ons lees. Kyk, die maagd, nie die jong vrou nie, die maagd sal swanger word en 'n seun baar en hom Immanuel noem, en dit beteken God met ons, forever and ever. God is met ons. Nou gaan ons kyk na die profesie in Micha 5 vers 2, wat praat van Jesus se geboorteplek. Hy sê, daarom sal hy, hoofletter, hulle prys gee tot op die tyd dat 'n barende gebaar word. Dan sal die oorblyfsels van sy broer saam met die kinders van Israel terugkeer. Jesus se geboorte sy geboorteplek word voorspel hierso. Kom ons kyk na Matteus 1 vers 18, sê Jesus is deur die Heilige Gees verwek uit die maagd en is uit 'n maagd gebore. Die geboorte van Jesus was dan so. Nou is daar 'n dubbelpunt. Nou dit beteken daar kom 'n verklaring, 'n storie agter dit. Toe sy moeder Maria verloof was aan Josef, voordat hulle saamgekom het beteken voordat hulle gemeenskap gehad het. Okay? Is sy swanger bevind uit die Heilige Gees. En ons weet wat die storie wat daar so gebeur het, is Josef het in mekaar geraak en hy wou van die verloofde, hulle wou uit mekaar uitgaan en so, maar kom ons kyk na Jesus Christus se inkarnasie. Hy sê Galasiërs 4 vers 4. Kom ons kyk wat sê hy vir ons. Hy sê, maar toe die volheid van die tyd gekom het, het God sy seun uitgestuur, gebore uit 'n vrou, gebore uit 'n maagd,
gebore onder die wet. Wie het swanger geword? Wie het swanger geword? 'n jong vrou. 'n maagd. 'n maagd het swanger geword, bo natuurlik. Dit is wat gebeur het, bo natuurlik. Kom ons kyk na Lukas 1 vers 26 tot 38. Hy sê, dit is nou die omstandighede van Jesus se geboorte. Hy sê, en in die 6de maand is die engel Gabriël deur God gestuur na 'n stad in Galilea met die naam van Nasaret. Na 'n maagd wat verloof was aan 'n man met die naam van Josef, uit die huis van Dawid, en die naam van die maagd was Maria. Die engel het by haar binnengekom en gesê, wees gegroet, begenadigde. Die Here is met jou, geseënd is jy onder die vroue. Met ander woorde, sy is absoluut, engel Gabriël sê vir haar, jy is 'n geseënde van die Here, jy is absoluut spesiaal, want God het jou gekies om bevrug te word deur die Heilige Gees en 'n seun te baar, waar die woord van God, ons het dit nou gaan sing hierso, waar die woord van God het vlees geword. Dit is wat hierso besig is om te gebeur. Hy sê, en toe sy hom sien, was hy baie ontstel oor sy woord, en sy daaroor nagedink wat hierdie groet tog kon beteken. Dit is die eerste keer wat sy in haar lewe 'n Engels. Ek weet nie hoe gaan ek en jy voel as ons 'n engel in lewende lywe sien. Ek dink dit gaan nogal benoud wees, regtig. Wat die gesag, hoor nou, die gesag wat uit God uitstraal, word vasgevang in die boodskap wat die engel vir jou bring, en die gesag waarmee hy dit oordra. Dit is goddelike gesag. Is dit nie amazing nie? Nou kom die vrou en sy begin worry, nou wat het die boodskap nou eintlik beteken? Ek weet nou nie regtig nie, want nou is hy heeltemal deur mekaar. Hy sê maar tog, hy sê die engel sê vir haar, moenie vrees nie Maria, want jy het genade by God gevind. En kyk, jy sal swanger word, en 'n seun baar, en jy moet hom Jesus noem. Hy sal groot wees en die seun van die Allerhoogste hoofletter genoem word, en die Here God sal aan hom die troon van sy vader Dawid gee. En hy sal koning wees oor die huis van Jakob tot in ewigheid. Nou hier kom weer 'n profesie wat voorspel wat gaan verder gaan gebeur. En aan sy koninkryk sal daar geen einde meer wees nie. Toe sê Maria vir die engel, hoe kan dit wees aangesien ek geen man het nie? Met ander woorde, sy sê dit nou so, want sy was nog nie in gemeenskap met haar man. Kyk met Josef, dit het nog gebeur nie. En engel antwoord en sê vir haar, die Heilige Gees sal oor jou kom, en die krag van die Allerhoogste sal jou oorskadu. Daarom ook sal die Heilige wat gebore word, seun van God genoem word. Wat is sy naam? Jesus. Immanuel, God met ons. Dit is wat, hy sê, kyk, Elisabeth, jou bloedverwant, is engel wat nou hierso praat, het self ook 'n seun ontvang in haar ouderdom, en hierdie maand is die 6de vir haar wat onvrugbaar genoem is. So Elisabeth, en ons weet wie daar uitgebore word, dit is Johannes die Doper. Hy sê, want geen ding, hoor hierso, want geen ding sal by God onmoontlik wees nie. En Maria antwoord en sê, hier is die diensmaagd van die Here. Hier is die diensmaagd van die Here. Laat dit met my gaan volgens u woord. En die engel het van haar af weggegaan. Mense, ek wil hê ons moet verstaan wat die gesprek hierso met die engel en met Maria plaasgevind het, wat sy emosies moes daar deur die vrou gegaan het. Op daai oomblik wat die engel met haar praat. Heel eers toe die engel by haar kom en sê, as die engel sien, dan worry jy klaar. Ek hoor wat ek vir jou sê.
Ek weet, ek gaan baie bekommerd wees. As 'n engel aan my verskyn, gaan ek bekommerd wees. Want dit is 'n gesag van God wat hier voor my staan. Okay? Nou kom die engel en hy praat met daar, maar hy sê, en hy verduidelik van hom hierdie goed, en sy verstaan nie die woord wat hy sê nie. Dit staan so geskrywe, sy verstaan nie wat dit nou beteken nie, sy is bekommerd daaroor. Nou kom die engel en hy gee vir haar 'n bietjie meer inligting. Ja, maar jy sal die Heilige Gees sal oor jou kom en jy sal 'n seun baar, en dit was sy vraag, maar hoe kan dit dan gebeur? Ek is dan nog nie met 'n man nie. Dit is waar wat sy sê, hulle is verloof, maar hulle is nog nie getroud. Okay? Nou kom het verder en sê, maar okay, hoorie, so weet jy wat, jy moet hom, dit gaan gebeur, die Heilige Gees gaan oor jou kom, en hy gaan jou bevrug. Okay? En daarna, sê vir haar, maar hoorie, jy moet nie bekommerd wees nie, luister nou, want Elisabeth, wat al baie groot is, wat nie veronderstel is om jy kinders te hê nie, is al 6 maande swanger. En ons sal later sien, met die feestyd wat ons nou hier aangaan, sal ons sien, maar Johannes die Doper is die voorloper van dit wat Jesus besig is om te doen. Want hy gaan kom en hy gaan vooruitloop om vir die mense te vertel en hulle te begin doop. Maar nog steeds, as 'n engel aan jou verskyn en hy sê vir jou, praat nou met die vrouens, jy gaan swanger word. Okay? Ek het nie 'n man nie, maar so, okay, wat nou? Dit so, nie, jy verstaan nog steeds nie. Jy gaan deur die Heilige Gees bevrug word. En dan gaan daai kind gebaar word. Dit sal 'n seun wees, sy naam van Jesus wees, Immanuel, God met ons. En hy gaan God bly met ons tot in alle ewigheid. Amen. Amen. Hy sê, die volgende punt wat ek doen is Matteus 1 vers 18 tot 25. Nou, die storie gaan so dat Josef nou deur mekaar raak en hy weet nie meer wat om te doen nie en hy wil van sy verloofde wil hy nou wegkom en dit. Hy sê maar in Matteus 1 verduidelik hy nou hierso. So hy sê die gebeur, nee man, daar het ek nou op die verkeerde plek so. So ek is jammer. Lukas 2 vers 1 tot 7, sorry, die geboorte van Jesus wat plaasvind. Hy sê die geboorte van Jesus was dan so, toe sy moeder verloof was aan Josef, voordat hulle saamgekom het, is sy swanger bevind. Dit is nou Matteus 1 vers 18. En Josef, haar man, hulle is nog nie getroud nie, maar hulle is verloof, omdat hy regverdig was en onwillig om haar openbaar te maak, toe sy nou al klaar swanger, op daai stadium, het hom voorgeneem om in die geheim van haar te skyn. Okay? Hy sê, maar terwyl hy dit in gedagte gehad het, verskyn daar 'n engel van die Here in 'n droom aan hom en sê, Josef, seun van Dawid. Nou Josef kry hy nou die surprise so met die engel. Wees nie bevrees om Maria, jou vrou, by jou te neem, want wat in haar verwek is uit die Heilige Gees. En sy sal 'n seun baar. En jy moet hom Jesus noem. Gabriel het vir Maria gesê, jy sal 'n seun baar en sy naam sal Jesus wees. Nou kom Josef, want hulle gee die name, die man gee die name vir die kinders, en hy sê, die engel sê vir hom, jy moet hom Jesus noem, want dit is hy wat sy volk van hulle sondes sal verlos. En dit het alles gebeur sodat die woord vervul sou word wat die Here deur die profeet gespreek het. Hy sê vers 23 staan hier so, sê kyk, die maagd sal swanger word en 'n seun baar en hulle sal hom Immanuel noem, en dit is as dit vertaal word met God, is God met ons. En toe Josef uit die slaap wakker geword het, het hy gedoen soos die engel van die Here hom beveel het,
en het sy vrou by hom geneem, en hy het, luister jy, hy het daar nie bekend totdat sy haar eerstgebore seun, hoofletter, Jesus, Immanuel, God met ons, gebaar het nie. En hy het hom Jesus genoem. En dit is wat daai profesie afsluit, toe Jesus gebore is, het hy gekom, en hy het gesê, jy sal hom Jesus noem, en Josef kom, en hy sê, sy naam is Jesus. Nou, Lukas 2, vers 6 tot 7, hy sê die geboorte van Jesus vind nou plaas, hy sê, en terwyl hulle daar was, is die dag vervul dat sy moes baar. En sy het haar eerstgebore seun gebaar, en hom toegedraai boeke, en hom in die krib neergeleg, omdat daar geen plek in die herberg was. As daar nou plek in die herberg was, sou die storie nie so wonderlik gewees het, dat Jesus in 'n krib gebore was en in 'n krib neergelê was. Want dan was hy in 'n hotelkamer, in die herbergkamer, hoe dit ook al sê. So of dit 'n 5-ster of 'n 1-ster of wat ook al, ek weet nou nie. Maar hy het die beste plek gehad waar hy gebore is. En die mense het na hom toe gekom en hulle het vir hom geskenke gegee. Maar ons gaan nou daarby kom. Maar dink nou net jouself, jy kom by 'n plek, en ek praat nou met die mans, die vrou is vol swanger, sy moet enige dag, moet sy nou geboorte gee, en daar is nou ewe skielik is daar nou nie meer plek in die dorp vir kamer en goed nie. Nou wat moet hulle nou maar? Nou gaan hulle gaan in 'n wat noem hulle dit? Wat is dit? In 'n stal, ja, in 'n stal. Hy is in 'n stal gebore, en hulle lê hom in 'n krib neer. En daarso lê die babietjie Jesus, nie in 'n fluweelbed en smart plek en daai goed nie, tussen die diere. In 'n stal word hy gebore. Dis awesome eintlik. Dis so awesome. En ek dink alles en almal wat om hom was, het vrede wat alle verstand te bowe gaan binne in hulle gehad. Diere sowel as die mense. Lukas 2 vers 8 tot 20, hy sê, en daar was herders in dieselfde landstreek, wat in die oop veld gebly het en in die nag oor hulle skape wag gehou het. En meteen staan daar 'n engel van die Here by hulle, en die heerlikheid van die Here het rondom hulle geskyn, en groot vrees het hulle oorweldig. En die engel sê vir hulle, moenie vrees nie, want kyk, ek bring vir julle 'n goeie tyding van groot blydskap, wat vir die hele volk sal wees. Nou, die engel word gestuur na die herders toe. Nie na die konings toe. Na die herders toe. Want die herders, luister, die konings lieg. Hulle is politikuste. Hulle lieg verskriklik. Nou kom die engel en hy gaan na die minste van die mense toe. En hy sê, wat ek gesê, die koning, die engel, gaan na die minste van die minste mense toe, en hy sê vir hulle, ek het vir julle storie om te luister nou net so. Hoor jy? Daarso is 'n verlosser gebore. Vandag, julle moet rarig, julle moet gaan kyk. Julle moet regtig waar net gaan kyk. So. En want die engel het geweet, God het geweet, die engel het geweet, dat daai mense die waarheid sal praat. Hulle gaan nie lieg nie, want hulle was nie gewoond om te lieg nie. Hulle was nie gewoond om te lieg nie, want op daai stadium met daai tipe mense, wat die laagste op die laagste was, soos die vissermanne en die wagters, en die herders en so, het nie geglo om te lieg nie, want hulle woord was hulle eer gewees. Want dit wat hulle gesê het, is gedoen. En as hy gesê het nee, was dit nee, en as hy gesê het ja, dan was dit ja.
Dit is wat daar so gebeur het. Hoekom het dit vandag as ons kom dan moet ons 'n groot koning hê wat nou daar so gaan sit en hy moet nou bepaal, luister, is hierdie nou 'n koning wat vir ons gebore word of is dit nou nie so? En dit is wat gebeur het. Jesus gebruik of die Vader gebruik die minste van die minste om die evangelie, die blye boodskap te gaan verkondig. Hy sê, okay, in die Engels sê vir hulle, moenie vrees nie, want kyk, ek bring vir julle goeie tyding van die groot blydskap wat vir die hele volk sal wees. Dat vir julle vandag in die stad van Dawid gebore is die saligmaker wat Christus die Here is. En dit is vir julle 'n teken. Hierso, nou word hulle gestuur. Julle sal 'n kindjie vind wat in doeke toegedraai is en wat in 'n krib lê. En skielik was daar saam met die engel 'n menigte hemelse leerskare wat God prys en sê: Ere aan God in die hoogste hemele en vrede op aarde in die mense 'n welbehaag. En toe die engele van hulle weggegaan het na die hemel, sê die herders vir mekaar: Laat ons dan na Bethlehem gaan en hierdie ding sien met ons eie oë wat gebeur het, wat die Here aan ons bekend gemaak het, want hulle het presies geweet wie is dit wat hulle praat. En hulle het met haas gegaan en Maria en Josef gevind en die kindjie wat in die krib lê. En toe hulle dit gesien het hulle oral die woord bekend gemaak wat aan hulle van die kindjie vertel is. En dit het nie van bo af onder toe gekom het, dit het van, alhoewel God vir die engele opdrag gegee het om die boodskap te bring, het die minste van die minste mense het gegaan en hulle die woord begin versprei. Hy sê, en almal wat dit gehoor het, was verwonder wat deur die herders aan hulle vertel is. Maar Maria het al hierdie woorde bewaar en in haar hart oordink. En die herders het teruggegaan en God verheerlik en geprys oor alles wat hulle gehoor en gesien het, net soos aan hulle gesê is. En dan kom ek by die laaste stukkie wat ek afsluit. Ons weet wat het gebeur. Die magie het gekom daar soos wat vir Jesus goud wierook en middag gegee het, want die Herodes het gekom ons en hy het gesê, maar luister hierso, as julle daai koning nou sien, want hy het dit gehoor, as julle nou daai koning nou, as julle nou daai kind wat gebore is, daai koning nou sien, dan moet julle my sê waar is hy? Sê wat ek wil vir hom dan hulde bring. En die volgende dag, terwyl hulle op pad was, toe sê die engel vir hulle, moenie teruggaan op die pad wat julle gekom het, jy gaan met 'n ander pad, want die koning wil die kind doodmaak. En tog het Josef en Maria gevlug, want hulle het gehoor vir die eerste 2 jaar, alle kinders, seuns onder 2 jaar en jonger moet doodgemaak word. En Josef en Maria was na watter land toe? Wat was hulle? Braatsakkie, Egipte, hulle was Egipte toe gewees, en toe die koning gesterwe het, toe praat die Here met Josef hulle, en toe kom hulle weer terug. Nou, luister hier, wat is die boodskap van dit van vandag? Wat is die boodskap? God het vir my en jou so lief, dat hy sy enigste seun vir my en jou gegee het, sodat ek en jy, wat hierso sit vandag, verlos kan wees, deur die bloed van die lam. Want al is jy soos rooi soos skarlaken, al was jy so rooi soos skarlaken, jy sal wit gewas word deur die bloed van Jesus, soos die skoonste en die witste sneeu. En ek en jy is onder die genade. Amen, ja, kom, amen. Dit is hierdie dag, ek kry nou hoendervleis so, wat ons herdenk,
want my verlosser leef. My verlosser leef. Ek luister 'n ding hierso op sosiale media, hulle sê, maar God kan nie met jou praat nie. Hoor daar, hoor wat ek sê. God kan nie met jou praat nie. Ek dink by myself, waar is die mense se gedagtes? Waar is hulle? Waar is die mense gedagtes? Nog elke keer as ek met die Here gepraat het, my geantwoord. Nog elke keer. En die antwoorde wat ek kry, kan ek net myself uitgedink het nie, want ek weet niks daarvan af nie. Dit is die Here wat ons dien. Dit is die God wat ons dien. En hy gee vir ons die Heilige Gees. Die Parakletos. Dit beteken, jy word van binne af gevul, buitentoe met die Heilige Gees, en jy word van buite af binne toe gevul met die Heilige Gees. Met ander woorde, ek en jy is beskerm deur die bloed van die lam. Geen bose magte, geen niks, geen mens, geen niks, gaan my en jou siel kan skade lei, laat lei nie. Hoekom nie? Want ons is wedergebore kinders van die Here. Ons is mede-erfgename, luister, ons is mede-erfgename van Jesus Christus, en ek en jy is seuns en dogters van die Allerhoogste God. Dit is die boodskap. Amen. Ja, ons kan het hoor. Amen. Halleluja. Halleluja. Prys die naam van die Here. Is awesome, hoor. Ek raak soms so opgewonde, hoor. Dit is wel lekker om die Here te dien. Halleluja. Lekker. Dankie, Here. Dankie, Here, vir hierdie boodskap. Dankie, Here, dat U Seun vir ons gestuur het. Dankie, Here, dat ek verlos is deur die bloed van die lam. Vergewe ons sondes en ons skulde, Here, soos wat ons skuldenaars vergewe. Dis my gebed in Jesus naam. En ons loof en ons prys die wonderlike naam. Amen. Amen.